Wanneer laas het jy die oefening gedoen om net absoluut in die stilte te gaan sit? Dalk ergens in die natuur soos hierdie, dalk ergens onder 'n boom en net die geraas van die lewe vir 'n oomblik op sy te skuif en net die absolute stilte vir 'n oomblik in te neem. Stilte is iets waarmee nie almal van ons gemaklik is nie. Sommige mense is bang vir die stilte, want daar is altyd iets wat jou in die stilte kom ontmoet, ietsie wat jou dalk kom konfronteer met jouself, dalk met die Here, dalk met jou verlede, of dalk met jou groter story. En baie keer sien ons amper half 'n stilte as 'n leegheid. 'n Leegheid wat ons te alle tye moet vul met iets, of dit 'n klank is, of dit dalk musiek is, of dit dalk die geblær van die televisie is in die agtergrond en dalk net met ons eie alledaagse besig wees. Stilte is iets wat ons partykeer wil laat verdwyn omdat dit so oorverdowend vir my en jou geword het. Nou, een van die skrywers wat 'n groot indruk op my lewe gemaak het, hy's 'n digter, hy's 'n boer, maar hy is ook iemand wat baie diep nadink oor die lewe, hy's 'n filosoof. Hy het op 'n stadium 'n hele reeks gedigte geskryf wat hy die Sabbatsgedigte noem, en hierdie persoon se naam is Wendell Berry. En Wendell Berry sê uiteindelik ietsie oor hierdie stilte. Hy skryf eintlik 'n pragtige gedig wat hy noem I Go to the Trees noem. En in hierdie gedig sê hy, hy gaan na die bome toe, want die bome is die plek waar hy 'n stilte kan ervaar. En wanneer hy by die bome kom, dan sien hy, en onthou nou, hy is 'n boer, dan sien hy die take wat hy gister op sy geskuif het, wat hy gister gelos het, daar in die veld vir hom lê en wag, soos wat beeste in die veld lê en wag. So hy verwys hier na letterlike beeste wat sy take is, die dinge is wat hy moet doen. Maar hy praat het ook 'n bietjie dieper hier oor take. Al die take waarmee ek en jy elke liewe dag besig is. Tussen die bome sien hy dat die take op 'n ver afstand vir hom lê en wag. Hy sê en dan in daardie stilte ontmoet twee dinge hom. Aan die een kant ontmoet die dinge wat hom vrees, hom. En 'n mens kan nou weer eens dink aan al die diere, al die voëls. Hulle is mos natuurlik bang vir mense se teenwoordigheid, maar dalk verwys hy na ook iets hier diep binne in hom. Dat sy menswees in die stilte hom eintlik kon konfronteer en dat dit iets is waarvoor hy bang is. Hy sê maar hy sit in die stilte en hy sit in die teenwoordigheid van dit waarvoor hy bang is en uiteindelik dan raak hy nie meer bang daarvoor nie. En dan beweeg dit stukkie vir stukkie van hom af weg en dit sing sy eie lied. Maar hy sê daar's 'n tweede ding wat hom ook konfronteer en dit is die dinge waarvoor hy bang is. Dis daardie gedeeltes hier diep in sy binneste wat hy nie graag wil konfronteer nie, wat hy nie graag in die stilte wil ontmoet nie, en daardie dinge wat hy eintlik met die besig wees van sy lewe probeer uitdoof. Daardie gedeeltes van sy lewe ontmoet hom in die stilte. Hy sê maar oor tyd, soos wat hy kennis maak met daardie gedeeltes in die stilte van die bome, dan raak hy nie meer bang daarvoor nie en dan verlaat dit hom. En ook dit sing sy eie lied, maar hy kry die geleentheid om ook sy eie lied te sing. Nou ek dink Wendell Berry sê 'n baie belangrike ding ook vir my en jou. Partykeer is dit nodig dat ons die harde werk doen om stil te word. Regtig net in die stilte gekonfronteer te word met dit waarvoor ek en jy bang is, maar ook daardie gedeeltes wat vir my en jou bang is. Vir my en jou wat die vrede van 'n stilte kan beleef. En mag ek en jy dan van daar af opstaan en in die wêreld ingaan en ons take weer gaan optel wat in die veld vir ons gewag het. Maar mag ons dit doen, al singende met 'n lied, omdat ons die Here ook ontmoet het in ons stiltes. Hemelvader, baie dankie dat ons tye kan hê om ook tussen die bome te gaan sit in absolute stiltes. Dankie dat ons gekonfronteer kan word met daardie gedeeltes van ons binneste wat ons bang maak, maar ook met dinge wat vir ons bang is, vir ons wat vrede kan beleef. Maar Vader, bovenal, dankie dat ons ook U in die stilte kan ontmoet. Vader, wil U vir ons in ons stiltes, al is dit 'n halfuur of 'n uur in 'n dag, net genoeg krag en energie gee om weer op te kan staan en die take wat in die veld vir ons lê en wag weer op te tel, maar met 'n lied in ons hart, omdat ons U eerste ontmoet het. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag tyd geneem het om tussen die bome saam met my te kom stil word. En mag jy ook met nuwe energie vandag die take wat vir jou in die veld wag met 'n singende hart optel.